Hallo. Hallo, hoe gaan dit daar by jou? OK, dankie. Ons begin bietjie warmer weer kry. So, Ja, nee, dis goeie ons nuus. Liset, ons het 'n paar lekker dae gehad hierdie week, hoor. Sondag was die mooiste dag. Maandag, gister was 30 of 32 grade gewees hier by ons, wat eintlik soos ongewoon is, wat eintlik soms is regtig somer is amper, maar dit is net so lusmakertjie want die koue is weer op pad. Nee, ek weet. Dis mos maar nou hierdie tyd van die jaar, Ja. nê? So, maar nee, ons kom vandag by shame, nê. En ek wil half kyk na ons prentjie daar van die hande wat so aan mekaar vasgebind is. En weet jy wat? Ek wonder of shame nie daai knoop is wat die toue vashou nie. Lizzie, dit is, weet jy wat, want ek dink dit is dit wat ons amper half gevange hou, en dit is juist Brené Brown wat nogal praat oor die hele ding van shame, en waar sy ook sê, if you add empathy to shame, shame can no longer exist. Ja. En ek dink dit is deel van die uitdaging, hoeveel van ons het daai verhoudings waar ons die empatie, die nodige empatie kan kry, dat ons deur ons seer kan werk. Ek dink ons moet dit so stel, die empatie met ons shameful self. Ja, want weet jy wat, ek dink die een ding wat ons ook vir mekaar moet sê is dat almal van ons ervaar op een of ander stadium 'n vorm van shame. Ja, absoluut nie. Ek het vir ons 'n interessante teks gekry in Job, nê. Maar die Bybel praat baie oor shame. Regtig ontsettend baie oor shame. En die Bible Illustrator definieer shame as a biblical shame as the disappointment of hope or the disappointment in hope. Ek hou van dit. Ja. En dan sê hy due to conduct or behavior. En dan praat hy, en die teksvers wat hy daar verwys is Job 6 vers 20. En ek het sommer net so 'n bietjie gekyk na die verskillende, ek het sommer net 3 vertalings vir ons daar ingesit, en die eerste een is, they count on it, but they were disappointed. So, when they arrive, their hopes were dashed. They are ashamed because they relied on the streams. Arriving there, they are disappointed. Dis die good news. En dan die Afrikaans, ek weet nie wat die PWL vertaling nie. Iemand moet ons daarmee help, ek weet nie wat dit nie. Hulle is beskaamd in dit waarvoor hulle gehoop het. Hulle het daar gekom en was teleurgesteld. Ek dink as ons Wow, dit is actually so mooi, Lizzie. Nee, ek moet bietjie uitvind wat die PWL vertaling, ek het nou nie dit gedoen nie, maar hulle is beskaamd in dit waarvoor hulle gehoop het. So een van die dinge, dink ek, wat exposing of shame is, in what did we put our hope? Ekskuus, jy vra nogal powerful vrae vanmôre, in what did we put our hope? Weet jy waarom dink ek ook, Lizette, ons het daai emotional equation, wat disappointment equals reality versus expectation minus reality. Less reality, yes. En weet jy wat, en ek dink dit is 'n ding wat ek al baie keer met mense deurgepraat het, want ek dink hierdie ding van disappointment is so huge, né? Want dit is, ons het 'n sekere verwagting gehad, en dan is die realiteit wat gebeur is so ver verwyderd, en hoe verder dit verwyderd is van wat die verwagting was, hoe groter is daai teleurstelling. So, en dan kan ons dalk ook verstaan, what are we dealing with? And why do we experience the emotion that we are experiencing? Iemand het my nou die dag gesê van daai expectation, hoe sy het een of ander prys gewen by die skool, en sy het gewag dat haar ouers die prysuitdeling of iets kom bywoon het, en hulle het net nooit na die skool toe gekom om die prysuitdeling te sien nie. Nee, daai... En weet jy wat, hoeveel jaar later is dit?
baie jare later nie. Maar weet jy, Karina, hier is die ding. Daai aksie gee vir daai dogtertjie 'n boodskap van haar waarde. Ja. Nee. Weet jy wat? Ek besef net hoe broos is ons as mense eintlik. Ja, ja. En hoe die vyand inkom en hierdie tipe van goed gebruik om ons te kom derail in ons lewe later, want dit was nie die Here se intent vir ons gewees nie. Glad nie. En ek en jy het ook sulke stories waar Weet jy wat Liset, en ek dink jy is baie spesifiek rondom hierdie shame. Daar was 'n insident wat waar iemand regtig soos my karakter aangeval het, né? En weet jy wat? Ek moet vir jou sê, daai ding ten spyte van die feit dat 'n ou daardeur gewerk het en sulke tipe van goeders, weet jy wat? Daai voice remains. en dit is 'n ongeleë tye wat hy kom oppop. and that incident or that voice changed certain behavior. Dit baie meer as wat ek graag sou wil erken, en ek dink op 'n sekere manier vat dit eintlik van 'n ou se spontaniteit weg. Absoluut nie. Wat belangrik is in hierdie hoofstuk is die volgende 3 punte. Hoe om shame te define, where it comes from and how is it removed. Nee. Maar weet jy wat love ek van hierdie hoofstuk is die onmiddellike hoop wat in die heel eerste sin van hierdie hoofstuk is. God is in the business of restoration. Wow. Is dit nie amazing nie? Wow, nee. En die ding is, weet jy wat, dit is altyd die doel met counseling of berading is om op 'n plek van restoration uit te kom, veral wanneer dit want onthou, dit is wat ons al hoeveel keer vir mekaar gesê het, en dit is waarna ons heeltyd kyk, en ek is seker ons gaan vandag weer daarna kyk, na ons driehoek. Want ons is verhoudingsmense, so en dis baie keer die plek waar ons seer kry, maar is ook die plek waar ons moet genees, en daarom kan ons ook sê, but God is in the business of restoration, because he is the author of relationships. Yes, absolutely nie. Ek het net hierso vir my teksvers bygesit by daai, en dis Isaiah 54 verse 4. Fear not, for thou shalt not be ashamed. Isaiah 54 verse 4. Fear not, for thou shalt not be ashamed. En dan sê hy net ietsie interessants. Hy gaan 'n bietjie aan daarna sê, put to shame, forget the shameful youth. Van die ander vertalings en so aan. So dit is interessant. Hy praat van forget the shame of your past, as hy nou verwys na your youth toe, nee. So ek dink wat die mens moet sê is, nou kom ons by daai konsep van, ek het vir ons hierdie ingebring, ek weet nie of jy het kan onthou nie, ons het dit gedoen so 'n jaar of 2 terug, wat praat oor, hoe lyk wholeness? Yes. Ons het gepraat van, ek love hierdie quote wat ons daar opgesit het, God is not the great magician, he is the great physician. That's amazing, hoor. En die hele gedagte van God works through our weaknesses. That's why we can delight in the suffering of shame in hierdie spesifieke oomblik. Nee, want as ons nie ons shame vir die Here kan gee nie, of let's say delight in the pain that brings shame, kan ons nie genesing vir dit ontvang nie. Liset, weet jy wat, ek het eintlik so 'n dingetjie, en ek weet nie of jy dit dalk nou in die PowerPoint het nie, so stop my as jy dit dalk het, a cycle of shame, né? En om aan te haak presies by hierdie ding wat jy sê, want daai cycle of shame is make a mistake or engage in unhealthy behavior. En dan is dit feel shame and beat yourself up. Dan gaan dit aan en sê resolve to change but set unrealistic goals. En van daar af become overwhelmed and act out to cope. En dan gaan hy weer in daai selfde siklus in. En dit is eintlik presies wat die hele tyd gebeur.
dit is vir die geheel, en kom ons vat 'n bietjie, en dan kyk ons na, want die cycle of shame is die heeltyd in beweging, nie? Hy is, ja. So unless we get to a place where we are going to step out of it, we're not going to be able to break it. En dit is wat hierso sê, it's not simply just his work, it's our work too. We Amen. have to respond to the great physician. Dit help nie, ons gaan dokter toe en hy gee vir ons medikasie en ons drink dit nie. Presies. Nee. Absoluut. En dan, net belangrik wat ek hierby gesit het, is dat, skus, is ons krag nou af, is jy nog daar? Ek is nog hier en ek Is dit- rekord nog. En 'n rekord nog? Hy rekord Okay. nog. Central, Ons is getraumatiseer oor daai recording wat so mid hoe hy gestop het. baie snaaks. Central to our faith is the belief that God is at work in all things for the good of those who love Him. Amen. And that means all things. A Mhm. Christian approach to pain and wholeness involves our activity as well as God's activity. Amen. Dan sê hulle nie daar, redemption is God bringing good out of bad, leading us to wholeness. Dit is presies wat sy hierso sê, Ja. experience of God's amazing power. En dan dink ek net, ek het dit net ingesit, want ek besef net, shame is the false self. Yes. Yes. So, the whole thing of wholeness or exposing shame is to lead us to our authentic self. Yes. Okay. Oeg, ek hou van wat jy daarop het. Shame is an unpleasant, self-conscious emotion often associated with negative self-evaluation, motivation to quit, and feelings of pain, exposure, distrust, powerlessness, and worthlessness. Yes. Ja. Yes. Maar, en ons gaan 'n bietjie praat oor, ons het al van hierdie emosies raak gesien, né? Distrust, powerlessness and worthlessness is al, het ons in met emotional strongholds bietjie al oor gesels, né? So dit is half 'n definisie vir ons, of 'n verstaan. Nee, ek wil wegbeweeg van die definisie, want die een ding wat ek geleer het uit Body Keeps the Score, human beings are not definitions. True. Yeah. So we are experiences. So this is how shame is experienced. Ek hou van dit. Ja, ek dink ek wil wegbeweeg van die woord definisie. En ek weet dit is akademies reg, maar in die realiteit van ons lewe, leef ons nie volgens definisies nie. Ons lewe volgens ervarings. Yes. Okay, so die gedagte hier is maar net shame the poison of our soul. En ek het hierso notaatjie vir my. Ek hou van daai konsep van poison of the soul because that is exactly what it is. Nou, ek het daar gesê shame is many times self-judgment. So as ons by daai driehoek van ons kom, ek het hom nie nou heeltemal hier opgesit nie. Ons gaan nou by hom kom ons by daai driehoek van ons kom. Miskien moet ons gou sien te beweeg. Hier is hy. Nee. As ons nou ons driehoek te beweeg, dan is dit daai en hulle daai judgment van onsself onder die hele ding gaan oor judgment. En sy het 'n konsep ingebring wat so powerful is en is die konsep van measurement. So shame gets born when we don't measure up. Yes. Yes. Ja. En weet jy wat hulle sê en ek hou daarvan dat sy ook 'n onderskeid maak tussen self-standards and people standards. Yes. Want die ding is, ons het baie keer onrealistiese verwagtinge ook van ons en dis presies wat ons nou gesê het by die cycle of shame is you resolve to change but set unrealistic goals en onmiddellik en ek dink dit is daai self-standard. Yes. En baie keer ook other people's standard. Maar onthou nou, ons self-standard, voordat ons 'n self-standard het, het ons 'n family standard. Yes, yes. Okay. Wat vir ons sê, in ons familie, in ons gesin van oorsprong, sê hulle vir ons wat's reg en verkeerd. Wat jy kan doen en nie kan doen nie, wat jy mag en nie mag nie. Hulle leer vir ons wat's reg en verkeerd. En dis ons family, in daai family standards,
helps us to define our own standards. And then we go to school and we start to meet other people's standards. Maar ek dink wat belangrik is vir my, en ek love die feit dat daar ook religious standards is. Ja. Want dit is nie vir my so powerful, is daai ding van religious standards. En weet jy wat, Lizet, ek meen, dit is waar die, as jy mooi gaan sit en kyk, die fariseërs, they had these standards, and if you did not keep everything to the letter, you were falling short. Maar dit is so onrealisties. Dit is onrealisties en interessant. As ons deur hierdie standards deurwerk, dis nie wat liefde vir ons sê nie. Nee. Dis nie wat Johannes 13 vir ons leer nie. Nee, it's not. Okay, so self-standard. So wat's een van jou persoonlike self-standards? Wat praat met shame? As jy nou kan dink aan ene. Weet jy, Lizet, dit is nou nogal iets wat, I really want to do things perfectly. It's not always easy to try and maintain it. En ek sal altyd ekstra moeite doen, maar dan, as iemand dit kritiseer, dan voel dit vir my partykeer asof dit super persoonlik is. En ek moes al leer om daarmee te werk. Yes, I will always do my utmost best, maar dan vat ek kritiek nie baie goed altyd nie. Okay. En vir jou? Vir een van my shame goeders, een van my shame discourses, is die feit dat ek 'n werkende vrou is. En nie 'n goeie ma en 'n goeie vrou vir my man is nie, want ek dit pas nie by mense se boksie nie. En by wat die Bybel eintlik volgens hulle vir hulle gesê het nie. Verstaan? So, as daar dan nou iets gebeur, sê maar, my skoonma kom onverwags vir my kuier en Kielie het 'n stuk karton opgeskeer, dan het ek dadelik 'n shame belewenis. Want die huis is nie perfek skoon nie. En Lizet, maar dit is papier dit is daar waar jy al die stories vertel het van die wasgoedpennetjies. Ook. So iets, ja. So, dis half daai gedagte vir my, dis een van their measurement, that's other people's measurement, leads me to devalue my self-measurement, of my self-standards, want hier soos die hele realiteit is, ek's 8 ure by die werk, nie 8 ure by die huis nie. Die ding is, weet jy wat, Lizet, en ek dink daai ding stop 'n mens van om goeders te kan klop, because you want it perfect. Yes. En if something is not perfect, it is not done. Maar baie keer is dit beter om iets 80% klaar te hê, om movement te create en om momentum te skep, as wat dit 100% is. En dis nogal partykeer vir my 'n fyn lyn. Dis partykeer waar ek moet sê, yes, like, okay, am I happy to let this be at 80% because I also need to pay attention to other stuff. Exactly. En ek dink dit is daar waar 'n ou dalk vir jouself moet. So dis in my geval, dis een van my shame discourses en dis 'n real diskurs wat gereeld by my plaasvind. So alhoewel, jy weet, ek is in a better space to deal with it, but sometimes I'm not. Sometimes I'm not. Weet jy wat, dis gewoonlik wanneer 'n ou moeg is, wanneer jy oorwerk is, wanneer jy sommer net klein bietjie emosioneel baie meer fragile is, en dan kom die vyand en hy gebruik hierdie goeders. Daar's waarheid in van wat hulle sê, want as jy in 'n huis met alkoholisme groot geword het, dan lewe jy in 'n sekere hoeveelheid chaos. Ja. Nee? Jy lewe met chaos. En
en ek besef eintlik, een van my selfstandaarde is om nie chaos te hê nie. En dan is 'n papier wat opgeskeer is en op die vloer lê, sien jy as chaos, wat eintlik nie chaos is nie. Dis nie chaos nie, en ek mors baie van my tyd om onsinnige goeders te doen, en dan dink ek weer, kan ek nie beter prioritiseer nie, sien jy kan nie prioritiseer nie, jy weet daai hele proses, so, ja, en ek dink, een van die ander goed vir my, een van my goeders is daai cultural, other people's standards, om een of ander rede, het ek half die gedagte, ek moet beter wees in sekere omstandighede as wat ek is. Verstaan, ek is nie so vinnig soos iemand anders nie, ek kan nie so lank hardloop soos iemand anders nie, wat ook al, en ek vergeet totaal en al, hoe oud ek is, wat is my gesondheid, what am I capable of, my fitness level, want ek kon nie oefen hierdie winter op iets van die aard nie, ek het na die dag gaan hardloop en was so stadig, en nou dink ek myself, ag, weet jy wat is die moeite werd, jy gaan toch nooit, verstaan nie, die cultural standaarde, en dit maak dat ek half skuldig voel oor, of skaam voel, oor wat ek kan doen. Ja. Nee? So, dis nou een van hulle. En die ding is, dan fokus ons nie op dit wat ons wel doen wat goed is, of wat ons bereik nie, maar jy sien eintlik die hele tyd waar jy tekort skiet. Dis net so, nee, want nou ons dorpie, ons klein dorpie, so almal weet ek hardloop, dan sal almal nou vir my sê, maar ek het jou lanklaas op die pad gesien, dan sê ek, ja, maar is donker, ek gaan nie in die donker alleen hardloop nie, ek het nie sê ek was siek of iets van jou, ek weet nou niks met hulle te doen nie, maar, dan, het die firms, dis sê, hulle hardloop nie, hulle ry hulle karre verby, maar nou sien hulle jou nie meer hardloop nie. So, maar in ieder geval, en dan, ja, so dis net interessant hoe hierdie goeders werk, nie? En dan praat hulle van external referencing and rule orientation. En interessant word hierdie opgemeasure by the fear of rejection. En as ons dan nou gaan kyk na wat in Genesis 3 gebeur het hulle juist vir God weggekruip, want hulle was bang vir wat God sou gedoen het, weet nou Adam en Eva. En daai hele ding van fear of rejection, as ek kyk na daai, we are driven by fear of rejection, failure or lack of acceptance. Daai 3 goeders, ek dink een van die goed vir my, failure praat ook 'n bietjie met my, maar huidiglik nou, dink ek, is dit daai lack of acceptance. Jy weet, ek en jy het al baie gepraat, ek sukkel om in te pas in die dorpie, jy weet, ek doen nie die kroeg ding nie, ek doen nie die En die ding is, weet jy wat hulle sê, dis wat hulle hierso sê, is eintlik so waar, hulle sê, we will learn to read the needs of people as our personal baseline for life. En die ding is, ek dink 'n mens werk so hard om weg te kom van dit wat jy beleef het, miskien in jou ouerhuis of waar ook al, en dit gaan oor daai ding is, then you want, dan hel jy partykeer oor na die totale ander kant, wat eintlik deel van daai onrealistiese verwagting is. Then you don't measure up, and then you feel shameful again. Ja, dis so. Rule orientation, dis ook waar van my. Ek wil graag iets reg doen. Ek wil weet, wat, ek het spanning, wanneer ek nie weet om iets te doen nie. As ek weet om iets te doen, dan voel ek gemaklik. Ja. Okay. En dan begin ons praat oor how we should measure, nee. En ek love hierdie vraag, wat hier is vir ons in ons boek, wat sê, how do I think God measures my worthiness? Do I ever consider that when God sees me, He sees the standard of Christ perfectly through me? Isn't that enough? Or do I still crave acceptance by outside people and sources? Yes, Lizette, en almal van ons het dit, want jy wil net partykeer hoor, jy is okay. Weet jy wat, ek het, nou jy's op hierdie ding,
hier by hierdie accurate source of measuring, verwys hulle na daai 2 Korintiërs 10 vers 12, né? En ek het dit in die Amplified gaan vir ons neerskryf en dit is when they measure themselves by themselves and compare themselves with themselves, they lack wisdom and behave like fools. Ja. En weet jy wat, ek dink dit gaan oor hierdie ding van hoe probeer ons onsself meet en ons meet ons baie keer, we don't even measure ourselves by God's standard. Ons measure onsself met 'n persepsie wat ons het van wat sukses is of hoe dit vir ons geportray word op sosiale media. Min wetende dat ons lowest point probeer compare met ander mense se hoogtepunt of highlight. Absolutely, en dit gebeur al hoe meer vandag, nie? As gevolg van social media, as gevolg van omstandighede rondom ons, as gevolg van wat ander mense van ons verwag. Ja. En weet jy wat en dan praat hy daarna, hy sê God's standard is the basis for truth, no? Amen. For God made Christ who never sinned to be the offering for our sin so that we could be made right with God through Christ. Ek het sommer vir ons daarby geskryf ook 2 Petrus 1 vers 3 en is actually so powerful as jy gaan kyk in die Amplified en in die NLT wat daai translation sê, maar dit sê eintlik God has placed everything inside of us that we might need to live a godly life. Everything, nie? Everything. Niks is weggelaat nie. En dan do I ever consider that when God sees me, he sees the standard of Jesus Christ perfectly? Is that enough? Or do I still crave the acceptance of outside people? Weet jy wat? For whose applause are we living? Absolutely. That's the question. For whose applause are we living? And en miskien is hierdie een van die goeie, een van daai emotional strongholds wat ons moet deurwerk om te sê, Lord, open my heart because I was living for the wrong applause. Yes. Yes. Nee. En weet jy wat hulle sê, dit is lekker as iemand vir jou sê, jy doen goed. Dit is, weet jy wat, daai validation, ons almal het dit nodig. Maar weet jy wat, die vyand kan ook daai validation teen jou gebruik. Hy kan, nee, en hy doen. Hy doen. En hy doen. En dan kom ons uiteindelik by 'n moeilike onderwerp en dis die onderwerp van sonde. Want sin enters when we do not deal with our sin. Nee? En dan sy sê hierso, several things can prevent us from being able to experience the freedom from our past violations. En dan is ek love hierdie wat sy vir ons hierso sê, daar is 'n accurate measurements, ons het nou klaar oor gepraat. As ek nie guilt. Ja. Ek is bly jy daai neergeskryf want weet jy wat, dit is so goed dat ons dit neerskryf. Guilt is sense that we have violated something or someone by what we did or did not do. Both of them, nie? Ja. En nou is dit, en met ander woorde, ons het iets geoortree, en dan is dit die sin van unworthiness. When we say we are unacceptable to God and others, ons driehoekie kom weer daarin, nie? Ja. Lisette, ek wil sommer net daar by daai guilt and shame eintlik half mense kan dit sommer net byskryf. Guilt is I did something bad. Shame is I am bad. Yes. I did something bad, I am bad. En dan God's conviction versus guilt and shame. Ek love daai comparison, want ek love die gedagte, he focuses on the solution. God focuses on the solution, not on the problem. En ek dink daai ding is wat ons moet deurvat vir onsself. Want die enemy will keep reminding us of the problem. Yes. So ek dink dit is nogal baie. Weet jy wat ek net daar by onder daai table geskryf het is onder God's conviction is everything will take us closer to God. En wat ek geskryf het onder die guilt en die shame is it will move us further and further away from God.
Ek gaan net sommer sê, closer, wag, ek rooi pen En gebruik. I think actually, Karina, ons kan further from. I think we can say, is it moving us closer to God? Is it moving me closer to myself? Is it moving closer to others? Or is it moving me further away? die ding is, dit is die flourishing van verhoudings. Is my relationship flourishing of is it degenerating? Yes, absolutely, absolutely, nee. En dan, interessant, shame also enters through acts of violation committed against us. En nou gesels ons 'n bietjie oor abuse, die verskillende tipe abuse. Hierso is die 'n paar wat hier so gesit is. Ek wil fokus, Karina, op die neglect of needs. Because I think that we know all the others, but neglect of needs is something we don't know always. Lizette, ja, ek dink almal van ons het stories oor al daai tipe van goed, maar ek stem met jou saam, want neglect is eintlik waar ons hierso kyk na die tipes abuse of the acts of violence committed against us, kan ons weer insit tipe A of tipe B trauma en ons vergeet, want ons bly fokus op tipe A trauma wat is something bad that happened to me. Maar wanneer die tipe B trauma is juis hierdie ding, the abuse by neglect of legitimate needs, dit is goeie goed wat van ons weerhou is. Ja. Dit is daai en ek dink die love, die validation, die acceptance, die daai plek waar weet jy wat ek kan kom soos wat ek is en dis okay. Weet jy wat het ek nou die dag raak gelees, die belangrikheid van konsekwentheid. As ons nie konsekwentheid het nie, wanneer ons in ons lewe het nie, het dit 'n ernstige, dit lei tot of angs of depressie. Ja. Konsekwentheid, ek praat nie van comfort zone smothering nie, ek praat van konsekwentheid, routine, good habits, healthy habits. Weet jy wat hulle sê, dis die plek waar jy veilig voel. Yes. Want eintlik is dit wat, as daar nie consistency is nie, dan is dit chaotic baie keer, en ons weet nie wat om te verwag nie. En dan kom ons by spiritual abuse. Ja. En ons het dit gesien uit Body Keeps the Score met daai storie van die priester wat die seentjie sexually abuse het. Ja, maar dis ook spiritual abuse in 'n sekere sin, nee, because jy abuse dis power. En daai goed is nie. En net iets wat ek wil sê is, we need to acknowledge this. That spiritual abuse does happen. And God will never force us. Ja. And He does not shame us. Kan wat jy sê. Dis baie belangrik. Ja, so al hierdie ander is net so belangrik, fisies, sexual, mental, emotional abuse, maar ek love dit dat daar 'n bietjie neglectment of needs ingekom het, en ek hou ook van die spiritual abuse wat bygevoeg is. En as ons regtig eerlik is, gaan ons iewerster, kom ons vat die woord, want ons almal gaan sê, no, I was not abused. Ons hou nie van die woord abuse nie. Maar kom ons verander die woord abuse na violated. Have we not been mentally violated? Have not been sexually violated at some point? Dit hoef nie verkrachting te wees nie, maar dit kan. Nee, maar weet jy wat, en veral by hierdie legitimate needs, nou, want weet jy wat is dit, life happens, en mense onwillekeurig, daar's klomp goeders wat bydra daartoe, en it is one of those things,
our parents did the best that they could do. Maar weet jy wat, baie keer het hulle nie die vaardigheid gehad om vir ons sekere goeders te kon leer nie. En dit was eintlik iets wat missing was by hulle. En maar ons het die behoefte gehad om dit te kon leer. Ja. En die ander ding is, ons moet weet dat abuse happens when the victim has less power than the perpetrator. So there's a power discourse. There's a power discourse that's happening in there somewhere. Ons as adults kan ook hierdie violations of abuse suffer. We are not exempted from it. It can happen in a marriage, it can happen in At a friendship, it can happen at work, it can happen at sport, it can happen anywhere. So, dis nogal nodig dat ons dit moet erken. En ek dink dis ietsie wat ons moet deurvra vir ons as ons bietjie begin kyk oor hoekom is ek ontsteld? Want elkeen van hierdie praat eintlik met 'n boundary. Oh, it does. En weet jy wat hulle sê, dit is die een ding met codependence is we struggle to define our own boundaries. Yes. En elkeen van hierdie is boundary violations. So, ek dink dit is nogal nodig om net daarby te kan kom. En Karina, ek het 'n vraagteken hierso, nê, en rondom, onthou ons praat van codependence. Waar in hierdie proses, in hierdie abuse scenario's, dink jy gaan verwagting inkom? Want baie keer het ons mense wat so baie goed van jou verwag. En hulle maak staat op jou resources en hulle maak gebruik van jou. En hulle plaas hierdie verwagting op jou. Want ek sukkel tussen mental abuse en spiritual abuse, want hulle gebruik jou Christendom teen jou om hierdie verwagting van hulle te ontmoet. Weet jy wat hulle sê, toe jy dit sê, dit was my eerste ding is, dit is eintlik half tussen emotional abuse en mental abuse, maar ek dink is amper half so 'n sameloop van 'n paar goeders, want hulle sien nie wat jou eie behoeftes of needs is nie. Hulle is so selfgesentreer in daai plek. En they will do, because they are in survival mode, they will do anything and everything to get their needs met. En as hulle moet stoomroller oor jou sal hulle. So, dis nogal vir my, dis 'n moeilike ene, want die ding is die strategie wat hulle gebruik is spiritual abuse baie keer, of dit is they play mind games with you, of hulle speel die emosionele kaart. So en baie keer gaan dit it's going to be a combination of the three. Ek dink ons moet dalk bietjie op die groepie ook bietjie vra, wat dink jy ouens, waar pas verwagting in binne in hierdie konteks van hierdie groot groep? En ek dink nie dis belangrik, want dit is nie so eenvoudig nie. Nee, it's definitely not. En die ding is, weet jy wat hulle sê, dan kan ons nou weer amper half die ding verder vat met self-abuse, want nou het ons 'n verwagting oor, of we have a certain standard or certain expectations, that is dis die verwagting wat daar is, en dan gebeur dit nie, of ons meet dit nie, of ons stel dit uit vir onsself so onrealistiese doelwit, dat ons nie daarby kan uitkom nie, en wat gebeur? Then we start with the negative self-talk. What is negative self-talk? Isn't that also a form of emotional and mental abuse? En ons kan dit spiritual abuse ook inbring, vir as jy met condemnation, guilt en shame bybring, nie? Ja. Weet jy wat, ek gaan hierso by spiritual abuse actually skryf condemnation. Ja, ek dink, ek gaan dit sommer net in 'n rooi pen skryf, ek dink dis goed. En ek dink ek gaan net hierso by mental abuse gaan ek net skryf negative self-talk. Ja. Dat inner critic, jy weet.
Want dit lei baie keer tot dat ons onsself, ons eie selfkeer neglect. Ja, Lisette, en ons is Mm. partykeer 100 keer harder op onsself as wat enige iemand anders te op ons sal wees. Weet jy wat, en dit is eintlik wat ons baie keer stop om enigiets verder te kan doen, want as dit nie perfek is nie, kan ek dit nie gee vir iemand nie. Absolutely. En daar is, weet jy wat, daar gaan altyd iets wees wat jy nog ekstra kan bydoen. Maar weet jy wat, daar's 'n fyn lyn tussen daai ding. En ek dink Craig Rochelle praat nogal daaroor. Hy gebruik dit bietjie in 'n ander konteks, maar dit is die wat noem hulle dit? Ek dink dit is 'n reverse curve of so ietsie. Maar die ding is as jy nou gaan sit en kyk, ek sê nou maar ek koop 'n paar takkies by die it's not about the brands. Maar sien maar koop of die winkels, want weet jy wat, van hulle het regtig amazing goed. Maar kom ons vat vir argumentsonthaalde. Sê maar koop 'n paar tekkies by Pep. Weet jy wat, hulle gaan dalk nou nie so gemaklik of comfortable wees nie, maar ek betaal R100 vir dit. Nou kan ek 'n ander paar tekkies koop, miskien van een van die nice brands, miskien dalk 'n Asics of 'n Nike beginner range en goedertjies, maar weet jy wat, ons gaan tussen R1000 en R2000 betaal. En veral as ons nou praat van hardlooptekkies. So weet jy wat, en jy gaan 'n massive verskil voel tussen hoe daai paar tekkies wat jy vir R100 gekoop het, gaan hardloop versus dit wat jy betaal het vir hierdie 1000. Maar dan kom ons by daai plek waar mense die heel nuutste, die latest release en al moet hulle dit kry van terwyl dit nog nie eens beskikbaar is nie, en hulle betaal R5000 of R15000, maar hulle wil dit hê. Weet jy wat, die verskil tussen Asics and the latest or the newest brand is nie so groot nie. Ja. Die benefit, it's en dan moet ons onsself vra, en ek dink dis waar hulle praat van daai reverse curve. Hy gaan so, hier tot daar is 'n massive leap, maar dan gaan hy amper half reguit op, en dit is waar ons vir ons moet self vra, will this really make such a big difference? Daai extra 10%, daai extra 20%. So, ons moet 'n bietjie die reverse curve bietjie ja, is actually 'n goeie punt om hier in te sit. Veral as ons gaan hier so, ons moet hom 'n bietjie inbring, Karina, veral hier waar ons gaan begin praat oor die genesingsprosesse. Yes. Dat ons hom inbring, definitief daar. Okay, want ek dink dis belangrik. Hulle praat nie oor perpetrators and victims in the cycle of abuse, en net wie is die perpetrator? En the perpetrator acts out an emotional pain or demonic influence, sê hulle hierso. The behaviors they inflict on others stem from internal shame, en dan praat hulle 'n bietjie daaroor. Ek dink persoonlik hierdie is te vereenvoudig gestel. Dis nie 100%, as ek nou moet sê, ek dink daar's waarheid in, maar ons kry narcissisme, ons kry mense wat net eenvoudig geen gevoel het vir ander mense nie, en hulle is gefokus op hulle eie behoeftes. So, ek dink 'n ou moet dit net by mekaar bring, maar dit beteken nie. Want as ons, weet jy kom sê ek dit, as ons na Jesus op die kruis kyk, was daar 2 ander mense wat saam met hom daar gehang het. Ja. Een het shame ervaar en genesing ontvang, en die ander ene was arrogant. Ja. Daar was 'n verskil. Ja. So kry ons ook met perpetrators. Ons moenie, ek dink hier is 'n klein bietjie romanties wat ons na iemand gekyk het. En die ding is, weet jy wat, Lisette, baie keer en veral waar iets dalk nie intentioneel aan jou gedoen is nie. Nou, soos byvoorbeeld
ek wat jou uitsluit uit iets uit, maar dit was nooit regtig my intent gewees om jou uit te sluit nie. Maar ek is 'n perpetrator en ek kan nog steeds skuldig voel en jy kan dalk sê, maar weet jy wat, hierdie was nie vir my lekker nie. Dit is anderste as wanneer iemand geen remors het nie. Yes, dis heeltemal ander situasie. Okay, nou kom ons bietjie by die slagoffer uit. Die slagoffer is the belief the abuse was deserved, the cycle of enablement, and the I am victim mentality. Maar ek dink ons moet weer eens gaan kyk na the body keeps the score, want ek dink weer eens hierdie is 'n effense, vir alles daar ernstige abuse is. Ek sê nie God is nie wonderlik en kan nie wonderlike dinge doen nie, maar ek dink ons moet weet dat die slagoffer kom op 'n plek waar hulle nie antwoorde kry nie. En ek dink dis die ander ding is en dit is nie the victim mentality nie. Dis nie die feit dat maak nie saak wat hulle is magteloos. Ons moenie vergeet van die magteloosheid wat slagoffers het. Ek bedoel, wat kan 'n kind van 5 doen teen 'n ma-en-pa? Ja. Nee. So ons moenie daarvan vergeet nie. Ek dink net ons het nodig om dit in ons verhaal in te bring. Verseker, Lisette. En weet jy, ek dink dit is wat lekker is wanneer ons kan gesels oor hierdie goed en sê, weet jy wat, stuff is not always as easy and as straightforward. Ek dink so, maar ek dink die skrywer van die boek praat uit haar eie verstaan daarvan. En ek dink net ons moet dit net noem. En ek het vir ons so ietsie ingesit is dat God has got a unique answer for our shame. Nee. First of all, he pursues us. En ek love hierdie ding van he calls to us, where are we? Dink nie 'n bietjie daaroor. Lisette, ons kan 'n hele recording doen oor waar is jy? Ja, where are we? Miskien moet ons Vrydag, wanneer dit lentedag is, bietjie oor gesels. Ja, dit is actually so 'n powerful, en weet jy wat, hierdie is amper een van die eerste emosies wat ervaar is in die Bybel, is hierdie ding van shame. Yes. Want waar is jy? En miskien kan ek en jy vandag vir mekaar vra, but where are we? Yes. En ek love wat John Stott skryf daarso, hy was een van ons geloofs, wat ek sal sê, heroes, en hy sê, my faith is due to Jesus Christ himself, who pursued me relentlessly, even when I was running away from him in order to go my own way. And if it were not for the gracious pursuit of the hound of heaven, I would today be on the scrap heap of wasted and discarded lives. Wow! Amen. En dan It's powerful. Die volgende een is God clothes. He gives us clothes. He covers our shame because our strategies with shame doesn't work. Yeah. We can try the fig leaves, but we will still be experiencing shame. So God provided, he creates a garment of skin. Dit is powerful. He creates a garment of skin. Lisette, weet jy wat, en dit is weer daai ding van ons oplossings is so duidelik. Die Here se oplossings, it has longevity. Want vye blare, hoe lank gaan dit jou hou? Yes. En dis wat klere wat hy gemaak het, how long will it keep? En dis wat Tim Keller sê. Hy sê, God says to them in effect, get out of from behind the tree. The only way you get over your fear, shame, the only way you'll get over the trauma that happened to your soul, the only way you'll get happy again is if you are naked and unashamed. Come out from behind that tree. Open yourself to me. Admit what you have done. Come to me and I will clothe you. I will cover your sin. Amen. Wow. Amen. Hierdie is vir my so powerful nie. En open yourself to me. Admit. Come and I will clothe you. So ja, nee, dis net amazing. So baie dankie. Let God clothe us. Let's remove our shame cover.
Yes, en absolutely. intimacy with him. Dankie Mater, dit was lekker. Oh, Lisette, verskriklik dankie. Ek en jy gesels weer en ja, nogmaals dankie vir jou tyd en jou moeite. Bye. Bye.